Begrotingsrede 2014 is geborg deur Standard Bank. Ek dink die Run 40 word natuurlik nie net deur die begroting self gedryf nie. Op die lang termyn speel faktore soos inflasie 'n groot rol. So ek dink in terme van die onlangse verhoging in die rentekoers, aan die begin het die mark dit baie negatief hanteer. Maar miskien adresseer dit inflasie wat hardnekkig hoog is. Ongelukkig bly 'n swakker rand noodwendig tot hoër inflasie. So as die rand kan stabiliseer en die minister kan oorseese beleggers tot rus stel dat langtermyn werkskepping, goed soos stakings en so voort, miskien sal afplat, dan kan die rand moontlik selfs versterk as 'n kombinasie van hoë rentekoerse en beter werkskepping.